eerste aflevering van Petronel gesels. Nou, het ek 'n paar dinge om vir julle te sê voor ons kan wegtrek vir dag nommer 1. Ons was by die episode 3 van hierdie, reeks van my wat op 'n vriend se aanbeveling iets is wat ek begin doen het ook om my uit die kaart uit te hou terwyl ek nie baie kan toer of kon toer nie. Dinge lyk op die oomblik vir ons goed in Suid-Afrika. Ons is dankbaar. Toe het ons begin met Petronel gesels en ek het die ding loop om dit begin hardloop. Ag, en ek dink dit was so na episode 2 of 3. Toe 'n man met die naam van André Vrouwenstein vir my kontak en sê Petronel, ek is André Vrouwenstein van Phoenix Films en ek wil met jou gesels. Ek dink dis haar wat is dit nou opwindend. Ons het 'n afspraak gemaak en ons het toe gesels via Skype of Zoom, ek kan nie onthou wat die ene nie. En toe het hy vir my gesê, hulle begin 'n nuwe stromingskanaal in Afrikaans. Kyk gerus uit vir dit. Ja, jou Afrikaans. Wat teen R80 'n maand, dit is al vir jou beskikbaar is vanaf die 1 Junie met wonderlike argiewe van Afrikaanse reekse soos 5 ster nommer asseblief Christie Herbst wat hier vir ons gedigte voorlees toevallig. Dis een van haar eerste rolle dink ek sy kan vir my sê daar vir ons sê meer van dit wat sy ooit gespeel het. Ek dink sy was uit die een wat sy was ek dink die dogter op die plaas as ek my nie misgis nie. Maar in elk geval ons gaan sal meer sien wanneer dit kom. 1 Junie jou Afrikaans nou op die daarna gesels het uit in episode is daar gekry. Dan wil ek julle vertel vandag van Chef Ruben van Berge en ek deel 'n pad wat ons gestap het. Chef Ruben en ek het in 2011 toe ons begin musiek maak het met die musiek en wykparing speletjie saam met Ruben Kelders en Skalk Maas wie se konsep dit was. En ek het sy ma Hermine van Berge ontmoet oor 'n ontbyt eendag by 'n restaurant se kos baie wonderlik en ek gaan loer in. En so het ons een keer 'n jaar vertoning daar gedoen musiek en wykparing wat ons nog gereeld teruggaan om te doen. Verskillende soorte shows op hierdie stadium, maar ja, ons stap 'n lang pad. Ruben wou reeds wanneer al 'n realiteitsreeks doen en in 2019 die Duiver Daniel Moore, bekend vir Going Away Slowly, en ek saam met ons aangepak wat ons 'n loods episode van geskiet het. Ongelukkig het daar nie veel daarvan gekom nie. Daar is nou maar die ding en die tendens in die menslike samestelling van ons mense, dat mense 'n bietjie inbeweeg op dinge. So ons moes die naam op die nippers verander as gevolg van 'n bietjie dinge wat ek dink dalk uitgelek het of verander het, maak my saak nie. Maar dit was vir ons 'n wonderlike ervaring in elk geval. En in hierdie reeks wat ons sou gedoen het, sou ons nou getoer het van dorp na dorp en Chef Ruben sou kos gekoop het en dan maak ons die aand nou met hy met Amy kos maak en dan kyk ons soek melk nou wat jy ken. Ook van my album die jou al draai af en ons daar nou 'n vertoning waar die kos dan geëet word. So ek het besluit om bietjie hierdie met julle deel om te sien en gevoel te kry van hoe dit is ons saam met Ruben te toer en wie hy is agter die skerms. Ons gaan nog baie meer van hom sien. Hy en Christie is nou besig om 13 insetsels te skiet vir my elkeen. Dan nou vir jou Afrikaans, ons maak baie spesiale reeks van dit, wat ons reeds hierdie week begin opneem met onderhoude, gedigte en die Blom aan Elke Vrou musiek, die produksie van my wat die 11de Junie nou uiteindelik bekend gestel word om ons op baie wat baie trots om te sê. Sy musiek gaan deel stuk so die loop van die oor van die 13 episodes. Dan die 30ste April doen ek weer 'n tipe van 'n wynparingsgeleentheid saam met Jacques Vlei Wyne, Charlotte Belfouille's Delight, Black Barrel Cheeses, daar by die Twin Trees Waffle House in Grootbrak Refeet. Dit is deel van Grootbrak se fees wat die dag hulle hou en lekker dorpsfees 30 April. The Taste, the Belet and Taste Festival. En hierdie ding is basies geborg vir jou. Dit is R120, dit is al vir 6 wyne, 6 proe van baie lekker smulgoed. En ek en my band, dieselfde band wat Blom en Elke Vrou samen gaan doen, doen die vertoning wat ons onlangs gesaad het oor gaan doen. Dit is so 'n leidende vertoning wat opbou na Blom en Elke Vrou toe. Ek deel ook dan Lynette Hannibal, wat 'n baie ou vriendin is van my. Ek het haar ontmoet deur Wouter van der Venter 100 jaar gelede. En sy is 'n instelling in Mosselbaan. Nou sy het saamgespan met die studio's, hulle salons se naam was Partners. En ons het laas week vir Danette Wessels ontmoet het verduidelik. En die studio's is 'n huis waar verskillende vroue entrepreneurs hulle besighede heen kan vat. Lynn is een van die stigterslede dan nou saam met haar. En sy vertel vir ons die realiteit vir haar kapperstellingsbou betreft. Wat nog hulle, ek dink 'n insiggewende onderhoud was. Om met 'n mens 'n bietjie die perspektief kry van iemand anders af. Nou ja, dit is 'n mond vol vandag. Ek hoop julle geniet dit. Dit is 12 uur sit terug in kuier lekker saam met my Petronel Baard. Hier is 'n vol en opwindende paar maande wat vir ons voorlê. Thank you so much.
Hi, ek is Skalk Maas. Ek het 'n groot passie vir musiek. Skalk is 'n baie netjiese man. Ek wil dit eintlik al voel, ek het 'n verbintenis of 'n verhouding met musiek. Ek's 'n liedjie skrywer. Ek het voorheen vir 'n groep gespeel, Skallebrak. En saam met Alton Oenderer, nuwe groep Soetmelk, begin wat basies akoestiek is en meer binne toe vou as wat dit buite toe vou, jy weet. Ek dink wat ek uit hierdie hele reis uit wil hê is om net myself 'n bietjie meer te discover en hierdie oopte in te neem en 'n bietjie meer van Pieter Nel en Ruben te leer en ook van die mense en die behoeftes van 'n klein dorpie. Om 'n konsert te kan hou in 'n klein kamer in 'n plek waar mense nog die vermoë het om te luister. Wanneer ek in plekke soos hierdie is, dan word die innerlike sanger in my weer wakker. Want ek onthou as klein dogtertjie in die strate van Villiersdorp het ek vroeg opgestaan om te hardloop as die son opkom, as die wind waai, as dit reën. En een van my gunsteling plekke was om te sing was die Karoo op my oupa se windpompe. Wat ek uitgeklouter het vroegoggend, as almal nog wakker word en die veld lê vol ryp wat so wit glinster, dan het ek nou my verbeel, ek is nou in 'n fliek. Dan sing ek nou 'n caravan song daar van die windpompe af. So ek dink as ek hier kom, dan voer ek my dadelik terug na daai tyd toe vir my lewe. Kyk, dis glad nie sleg om so wakker te word, ek moet sê. Nee, dit is. Hier, die son wat opkom hier in 'n warm waterbron. Ja. Dis 'n plek waar jy kan lekker vroeg opstaan. Ja, jy voel gegrond, né? Ja. Hoor jy 'n paar dae in hierdie water, nee? Ek sê vir jou, jy voel soos 'n nuwe mens. Hy vat al jou slegte goed in jou lyf. Jy gaan voel soos 'n ou mens ook. Want Johanne... ja. 'n chef is in 'n drinkkoker. 'n Chef is iemand wat min slaap kry. 'n Chef is iemand wat seker minder eet ook. En 'n chef is uit iemand se pad uit wat jy moet loop. Definitief, en hulle glimlag nie baie nie. Ons sal maar fyn trap. Dis regtig vrede vir oggend, maar dis werklik die stilte voor die storm. En ek dink as ons hier uitklim, gaan ons koppe moet begin werk oor wat vanaand gaan gebeur. Ruben is nou net in om iets te kry. Ons weet nie wat dit is nie. Hy dink al heel oggend kliphard aan wat hy wil kry. Ek dink wat ons hele uitpunt ook is om plaaslik te ondersteun en die ou wat sy familie na kyk. Ja. En hy gaan nou kyk wat hy daar kry. As hy iets lekkers is wat hy kan maak, dan is dit die menu vir vanaand. So, is lekker so in the moment. Ons is net lekker, man. Dat is zo min of meer dan een duin. Het is redelijk. Okay. Op hierdie stadium denk ik, kijk, ik wil niet eindelijk met die producten veel moors nie, so ik denk ik gaan eerder die geer in die dis, in die aartappels of die bijgerig inzet. Iets soos een type gespiste groente met net een lekker grilled stuk sirloin. En dan misschien een lekker vars saus soos salsa verde om net al die rijkheid te breek. Op hierdie stadium, dis wat ek sien op hierdie stadium. Maar dit hang natuurlik af van wat ons anders kry hierdie dag. Dis nou die Swartbergpas, dis die eerste keer wat ek hier oorkom. Ek het amper iets oorgekom so ver, maar dis baie mooi. Ek ken nie so staan. Ja, dis my eerste ook, maar wat 'n ongelooflike pas. Ja, ons is nou halfpad. So, dis nog 'n eentjie, ja. Maar ek dink die vrees aan Jans se deel is nou agter die rug. Hy sê hierdie descendants is net so erg afgaan, so ons moet maar kyk. Kyk nou net aan die ander kant van hierdie pas is Prins Albert. Dis nou waar ons kort vanaand. Ons sien uit, ons sommer terwyl ons afry 'n bietjie praat oor die liedjies wat ons gaan doen. Ja. En in volgorde et cetera. En as ons 'n storieetjie het of wat ook al, dat ons dit net kan indruk. Ons sien uit dat ons rus vasstel. Ons rus na die pas gaan goed wees. Ja, jou se rus. Na die monument, want dit is 'n monument ook. Ja. Hierdie is 'n monument.
loop. Wanneer is jy gewis salk in jou navorsing en jy opgeswat? My navorsing het net gegaan tot waar ons internet verloor het. Ek is nie altyd so bedonderd nie. Chefs werk in hoë druk situasies waar jy vinnig op jou voete moet dink. Alle beginner chefs ly aan Gordon Ramsay syndroom, maar hierdie idealistiese uitkyk verander vinnig as jy besef hoe moeilik dit is om 'n bestaan te maak as chef. Soos vandag. Ek weet nie wat om te verwag nie, maar daarin lê die pret en opwinding. Ons kom nou net uit 'n ongelooflike Swartberg uit en ons het nou net aangekom by ons rust. Dit gaan fantasties wees, maar kom ons kyk eers gou die venue uit, want ek dink dit is baie belangrik om te besluit hoe die klank moet klink vanaand. Omdat dit 'n intieme theater is, wil ons moet minimum wegkom. Net so. Intieme theater spasies, daar is die beste. Ja. Agter jou skala, daar is 'n groot gitaar. Ons kan op enige plek 'n vertoning doen op hierdie stadium as gevolg van ons ervaring op die pad en dit gaan dalk help wanneer chef Ruben dit uitsweet in elke ander kombuis waar hy die kos moet maak op 'n plek wat hy nie ken nie. En kom ons kyk hoe gaan dit. Hulle het my al oor die Swartberg pas gekry, daar het ek oorlewe, so ek dink ons gaan hierdie kan doen. Ons het dit soos huis en dis altyd 'n bonus as 'n mens op die pad is. Ek het ook gehoor ons het 'n vol huis vanaand, wonderlik. Dan maak ons genoeg geld om môre te kan aangaan. Ja, so ons het nou 3 ure van nou af om alles in plek te kry. Van 'n uitdaging wees. Maar al wat jy moet doen is kop neersit. Go. Ok, so in die beetroot is nie eintlik sout bysit nie. As jy beetroot gaar mag, die sout verleng die proses soms vir een of ander snaakse redes. Ja, ons het 3 vegetariërs en 2 vegans. So ons gaan vir hulle een aparte spijskaart, maar binnen hierdie een, huidige een, ons sal hom net so'n bietjie aanpas. So ek denk vir hoofgereg doen ons een sirloin steak, en dan gaan ek nou vir hulle soos een cauliflower steak snij. So hulle gaan min of meer die selfde dis kry, en cauliflower maak een lekker ferm, dis een ferm groente, so dit kan lekker as een steak dien as een vegetariër. So, maar ek sal sy 10 in die groter een pas vir daar. En dan gaan ze hom ook buiten braai. Sit hom op die kool as ons hier. Dit moet ons stuik doen. Het is baie belangrijk voor die vertooning om bykie tyd te vat om na jouself te kyk. En bykie rustig te raak. Waar jy bykie tyd te wyd en jou kop net rustig weer kry, dat jy kan reg wees vir die volgende hoeveelheid mense wat jy gaan sien. En dit is belangrijk om in een plek te slaap waar jy kan een nagrus kry. Wat jy gaan lekker slaap en môre is dit weer vol besige dag van vroeg tot laat. En die mens kan nie verwag dat jou gehoor moet boet omdat jy moeg is nie. Jy moet opvars, jy moet reg wees, jy moet jou grimering kom aansit, iets met jou hare doen wat voor die afgelopen vir my nogal 'n uitdaging is. En ja, gaan doen jou vertoning. Maar ek geloof vanavond gaan baie goed gaan, alles voor reg. Ek dink as ons so oorspronklik as moontlik kan bly, wat eintlik ons ding is, dink ek sal dit baie meer by die siel van die aand inpas. Alles werk nie altyd uit in die kombuis nie. Ek wou oorspronklik blomkool steaks gaar maak. Die blomkool was baie krummelrig en ek moes toe nou koolrabi in 'n oosterse heuning en soja saus voorberei. Laat ek nou terwyl ek dit doen, daar is redelik baie om te doen, tedious goed. So dat ek nou dink terwyl ons dit doen. So as ek nou kyk hoe mense kosprogramme doen, dan is dit gewoonlik dat 'n persoon wat in die studio kan wys moet inkom. Om hierdie dan maar so die pad te doen, vir so veel mense vanaan kom, ek voel so bietjie skuldig dat ek nie meer kan doen om jou te help. Is daar iets wat ons meer kan doen om jou te help?
Dit was nou ons eerste dag op die pad. Ons het daarom betyds allemaal so magies gevoel gekry. En dit was regtig 'n lekker konsert. Ons het daarom ook genoeg geld gemaak om nou op ons pad na Merwewil toe te reis. Ons het mekaar beter leer ken en ook geleer om 'n bietjie te bedaar voor die kamera. Ons sien uit na die pad wat voorlê en laat die avonture rol. Blom in elke vrou. Ek is Lynn van die Wolf van Mosselbaai. Hulle, ek het 'n pet naam, maar almal in hierdie dorp my mis Lynn nie. Ek het in 1990 dink ek in Mosselbaai gekom. Vroeger dink ek maar ek het begin met besigheid in Mosselbaai in 1990. So het ek deur die jare hier maar bekend geraak en allemaal sy pel geraak, want in die eerste plek wil ek sê, haarkapster, is nie net iemand sy haarkapster nie, hulle is hulle vertroueling, hulle confidant, hulle sielkundige. Ons kan soveel stories vertel, wat al met ons gebeur het, en het weer ons al in ons stoele gehad, en baie seer, en baie probleempies, en goed is, en hulle laai maar by ons af. Dit wil ek in die eerste plek sê. Ons is altyd meer as net 'n haarkapper. Maar my filosofie die lewe, of my motto, as ek die Engels woord mag sê, is dat jy meer as dit moet wees, maar ook absoluut alles omtrent jou werk moet ken en weet en doen. Altyd op die nuutste style en die nuutste trends bly. Altyd, jy is nooit te slim nie. Jy, dat is altijd iemand slimmer as jy. Ek het vanoggend met my spannetjie gepraat en gesê, weet jy, as jy nie senuweeagtig is voor jy nuwe kliënt begin nie, of nie daai bietjie van 'n twyfel in jou maag kry nie, dan is jy nie 'n goeie haarkapster nie. Want jy moet nooit dink jy weet alles nie, want ons werk met 'n godgeskape persoon, met 'n mensgemaakte produk. Alles wat ons aanvat en doen in ons stoel sit, is anders. Ons is anders gemaak, ons is een ding werk vir een mens en die werk nie vir en die boek deel is baie belangrik. Ons moet baie boeke kennis hê. En ons moet baie opleiding hê, maar jy moet ook baie mense kennis hê. En probeer altyd in jou kliënt se kop kom en kyk wat sy wil hê, want dit die meeste gevalle van probleme wat veroorsaak is in een haarsalon kom, wanneer die persoon nie regtig weet wat jy wil hê nie. En baie haarkapsters sê altyd, hulle haat 'n ou prentjie. Ek love 'n prentjie. Want 'n prentjie wys by wat in jou kop is. Dan kan ek vir jou sê, ja, jy kan, of ja, jy kan. Ons kan nou vir ure hier sitte gesels oor hare. Want, soos ek sê, dit is allemaal verskil.
Maar ek dink ek wil net vir julle 'n bietjie agtergrond skep oor die studio. Die studio het begin nadat ek my omstandighede my gedryf het om na 'n baie huis te trek waar ek 'n dogtertjie moes grootmaak wat my klein kind het. En het, ek kon dit nie meer doen in die publiek nie. En ek en my spannetjie trek toe nou huis toe vir 'n paar jaar. Ons maak ons kindertjies groot en toe het nou tyd is vir hulle om skool te gaan. Toe begin ek weer kriewel. Ek iets moet gebeur. Ek het hierdie droom gehad van alles onder een dak. Dit het baie help gedoen. Maar die konsep, en ek sê baie, die studie is 'n godgedrewe ding. Dis nie 'n ding wat uit die lug uitgeval het. Dit is 'n godgedrewe ding. Want elke ding wat ons gebeur het, elke persoon wat op ons pad gekom het, is daar geplaas vir 'n rede. Die konsep van die studie was dat ek was te oud en ek is nie meer lus om dit te bedryf nie. En toe kom daar 'n ou vriendin kent altyd in my lewe en ek was altyd in die agtergrond in my lewe en verby en sy en ek en sy raak aan die gesels. En 3 ure later het ons 3 weke later het ons 'n huis en 3 maande later te maak die studio se deure oop. En weet, om terug te kom by die konsep is, as jy hier wil werk, moet jy klaar 'n gevestigde kliënte basis hê. Want ons het nie meer tyd oor gehad om nou mense te voer met 'n lepeltjie. Hier werk ons het passie, ons het dryfkrag, ons lewe vir wat ons doen, vir mense, ons moet lief wees vir mense. En so het hy gegroei en toe hy nou daar is waar ons nou sê, okay, ons het dit nou reg gekry toe kom COVID. Maar julle gaan sien met Danette net nou, sy is 'n ander perd. Sy het die dryfkrag en ek dink dis hoekom sy op my pad gesit is. Ons het nie stil gestaan en ons niemand het op hulle banke gelê en Netflix kyk nie. Ons het aan planne gedink om hierdie besigheid te red en aan te hou en op te tel, die stukke op te tel en aan te gaan. En ons het ingekom, ons het ons nodige permitte gekry, ons het vir mense hulle goed gaan aflaai by hulle huise, hulle klere vir hulle gemeng, by die huise gaan aflaai, ons het vir volgende dag vir hulle gesê, het jy reg gekom, party het nie so goed reg gekom, die ander het weer, maar mense het ongelooflik waardeer. En toe ons nou kon oopmaak, toe kon ons reg en gereed en slag gereed. Ons het ook online gegaan en alles, maar soos julle weet kan ek nie jare op online doen nie. My kwaad het gekom toe dit vir ons gesê is enig iemand kan hare doen. Ons almal weet van wie ons praat. En ek was baie kwaad. Ek het gevoel, weet jy, ons swat 3 jaar 18 maande met ons opleiding doen, ons praktiese opleiding verniet. Ons het hard gewerk aan skool. Ons is nie net haarkapsters nie. Dit is wetenskap, sielkunde, biologie, bietjie medies, bietjie van alles is in ons bedryf. Ons kan nie net, die ou kan nie net ding op sy eie doen, dit is nie dit werk nie. Ek kan vir jou kleermerk en by die huis gaan aansit, maar die dinkwerk en die wetenskap agter dit is baie groot. Ons het so jare terug toe ek begin het, was dit nie so wetenskap, dit met vandag is dit baie wetenskap. En dit is baie intens, kan ek sê, die woord is intens. Die groot ding wat ons daarop sal proef is mense gemaklik te vind, om mense te gee wat hulle wil hê en nie hulle belaglik te laat lyk nie. En hulle met hulle koppe te werk en vir hulle te wys wat hulle innerlike mooi is. Moenie nou pink en blauw en geel en daar doen. Ons kyk na jou, kom ons praat met jou. En ek kan vir julle absoluut waar word. Dit is hier uitstap dat ons daai vrou, wat gedink het sy is nie mooi, nie baie mooi dat lyk. So ja, dit is my story. Danette gaan nou vir julle verder vertel. Haar weergawe daarvan. Maar die
boodskap wat ek julle mee wil laat, is dat moenie jou haar kapster onderskat. Die ou wat regtig wil, en ons bly absoluut op volgende jaar, op die eerste hierdie jaar se bode die volgende jaar. Die hele deel 2020 was doodgevee. Ons verskaffer het ons gesê, ons gaan nie eers dink dat dit hy bestaan het nie. Ons gaan net voor hem toe, ons gaan agressief voor hem toe. En ons het in 2020 al geweet wat in 2021 gaan gebeur. Ons in Suid-Afrika gaan het baie goed mee, ons is nie heeltemal toegemaak nie, maar die arme mense allemaal in Europa was, is toe en is daar nog toe. Maar hulle sit nie stil mee, hulle klim, hulle ons is heel tyd in contact met mekaar die wereld, en ons praat mekaar moed in, en ons gaan voor hem toe. Baie dank. Autumn leaves drift by my window. The autumn leaves are red and gold. I see your lips, summer kisses, sunburned hands. Since you were